Dag agter kykers, dankie dat u weer by ons inskakel en saam kyk waar ons bespreek hierdie program Godsdienst en Koerante, wat ons uitsaai vanuit die Kaap op die TV-stasie Homebase TV. Ons is bly so, laat ons het weer eens hier so vir Regard Standard, bly jy hier Regard. Dag sê oom. Hoe lyk dit? Jy is vandag so mooi skoon geskeer. Ja, Seker bietjie minder haastig gewees, bietjie meer tyd gehad. nie rarig nie. Of het jou vrou vir jou gesê, gaan? My vrou sê was Waarskynlik my vrou nie, was my dogtertjie. Sy het so gevat en sy sê nee papa, hierdie moet alles af. So toe luister ek nou maar. Soos jou kinders begin al vir jou voorskryf. Teen 3 jaar oud oom. So ek weet jy hoe dit gaan wees oor nog 5 jaar of nog 10 jaar nie. Sal maar sien. Jy gaan lei onder die pantoffel regeer en dit sien ek. Ai, waar begin ons vandag oom? Hier is ons nou op 'n berig aan die hoek daarbo staan Outlook. Nou wil ek jou vra nie begin. Jy het natuurlik op jou ouderdom nou al 'n voertuig. Wat gebruik jou voertuig, diesel of petrol? Petrol oom. Petrol. Ja. Okay, jy's nou so half gelukkig. Net half. Ja. Hoe so? Al my voertuie is diesels. Ek het lankal oorgeslaan na diesel. Diesel was goedkoper gewees. Ja, dit is altyd goedkoper, want dieselkar is normaal 'n bietjie ligter op brandstof. Ja, En dan diesel is mos goedkoper ook. al die jare gewees tot nou. En hierdie opskrif, kyk, dis 'n bietjie, jy moet dit mooi lees om te kyk of dit waar is nie. R10 diesel increase. Wat? South Africa's fuel price outlook for April. R10. R10 verhoging op 1 liter. Dit is al verskriklik. Dit is. Jo, oom. Jy moet weet, toe ek jou ouderdom was, toe het diesel gekos 8 sent 'n liter. 8 sent. En ek een keer opgegaan met 3 sent. Dit was 'n verskriklike uitbarsting gewees daaroor. Nou gaan hy op beplan met 1000 sente. Dis erg. Ja, hulle sê South Africans could be facing diesel price increases in the region of R10 from next Wednesday, as the war in the Middle East continues to wreak havoc on international money markets. Nou sê hulle vir petrol gaan hy moontlik styg hier so ongeveer R5.18 of daar rond, maar hulle sal eers Dinsdag die finale presiese syfers vir ons gee. Nou ja, Dit maak nie vir my sin nie, oom. maar natuurlik maak dit nie Dit sin maak nie. nie vir my sin nie. Maar dis oorlogswolke veroorsaak dit. Hier is nou ook een hierso. Die bo sê dit terughou van brandstof onwettig, sê minister. En hierso sien ons nou vir Total Energies. En in die opskrif is dit totaal 'n gemors. Pryse skiet oornag die hoogte in. Dis 'n bietjie woordspeling. Maar dit is 'n totale gemors, né? Maar daardie oornag is die woordspeling nie. Ek het met my diesel, die een dag is dit hierdie prys en jy gaan die volgende dag dan is dit R1 goedkoper. Nie goedkoper nie, duurder. Sjoe. Daar ry ek na ander plek. Ek weet nou al waar is die goedkoop dieselstasies daar is. So ja, dit is alles. En hierso is 'n prentjie waar dit sê Total Energies volstasie in die Kaap het nie die prys van diesel gisteroggend op hulle bord vertoon nie. Hulle is te skaam oom. Die ding is, mense is gewoon by een plek sê hulle discount diesel suppliers en jy gaan altyd, jy kyk na die prys nie. Ja. Maar toe kyk ek het ingegooi, sê ek is R2 meer as toe ek laas ingegooi het. Dis vers. Hulle wag nie tot die einde van die maand, hulle kan enige tyd dit opstoker. Dit sê hierso 'n storm het om Total Energy se kos losgebars. Toe 'n brief waarin die oliemaatskappy sy volstasie eienaars aanraai om reeds vanaf gister hulle dieselpomppryse oor die volgende 3 dae geleidelik met R8 per liter te verhoog. Geleidelik. Ja, en R8 is 'n geleidelike verhoging. malligheid. En hierdie brief het nou gelek, né? Dis 'n e-pos. En hierso sien ons nou, hierso is die e-pos, né? Dan sê dit hierso, please note that the current global crisis has resulted in an overall increase of R6 per liter in TMSA's wholesale prices, an extraordinary logistic cost. TMSA will apply this increase will effect from Wednesday 25 March 2026. Dit was nou 'n paar dae terug. Based on above as a guideline to assist you, the daily diesel pump prices adjustment could be. So dit sê nou, hulle gee dit nou as, hey, dis wat jy miskien kan doen, hè? Woensdag 25 Maart 2026 increase in additional R6 per liter. Ai,
Donderdag R1, Vrydag R1. Can you be advised that this amounts to an overall increase of up to R8 increased by Friday 27 March 2026 compared to the retail pump price of diesel as at 28 February 2026. Dit is verskriklik. Dit is. En ek sien nog steeds, ek verstaan nou die oorlog het 'n invloed en alles, maar hier is nou 'n klomp mense wat nou baie ryk word as gevolg van hierdie, want hulle gebruik dit. Nie 'n klomp mense, nie 'n paar mense wat baie. Ja, maar dit is nog steeds 'n hele klompie mense. Maar want hulle gebruik hierdie as 'n verskoning om nou 'n klomp geld te maak. Ja, nee, so. Nou ja, hier sit ek nou 'n interessante kommentaar deur Pieter Bruce. Nou Pieter Bruce is 'n voormalige editeur van die Business Day staan daaronder, né? En die klein opskrif is The Thick End of the Wedge. Nie the thin end of the wedge nie, the thick end of the wedge. Nou sy opskrif, with WW3, dis nou with World War III at hand, don't tell me to worry about petrol. Toe hom reg gelees daarso. Ek dink so. Kom ons lees hom weer. Don't tell me not to worry about petrol. Nou, wat is die verskil? Of jy worry of not worry, dis in elk geval 'n worry. Dit is 'n worry. Ja. Dit is 'n worry. Dis 'n groot worry. R10 is 'n groot worry oom. Ja, nee, dit is heeltemal so. Nou, hy trek hier 'n baie interessante parallel hierso. Hy sê, for most part in the days before world wars have broken out, most of the world has been going about its business. Soos nou, almal gaan aan met hulle lewe en soort. On June 27, 1914, the day before Serbian nationalist Gavrilo Princip shot and killed the heir to the Austro-Hungarian throne, the Archduke Franz Ferdinand, and his wife Sophie Chotek, few people in the world would have imagined what was to follow. A month later, Austria-Hungary declared war on Serbia. A few weeks later, Germany declared war on Russia, France and Belgium. Then Britain declared war on Germany. The Austro-Hungarians declared war on Russia and France, and Britain declared war on Austria-Hungary, which in turn declared war on Belgium. And the US declared its neutrality. And then Britain and France declared war on the Ottoman Empire. America entered the war after the Germans sank a US cargo ship on its way to France in 1916. World War I changed everything. The British and French carved up the Middle East, giving birth to what would become Israel. Vladimir Lenin returned to Russia in 1917 to lead the revolution there. And in March 1918, at a military base in Kansas, the flu bugs first struck and spread around the world to kill more than 20 million people in the Spanish flu pandemic. Ja, en my oupa was een van daardie 20 miljoen mense gewees. Hy was 'n polisieman in Woester gewees. Pragtig. Toe sy dood met die griep-epidemie, né? Nou sê, wars move fast. So excuse me if I'm skeptical about cause not to worry about fuel supplies. Iran attacked with incredible savagery from the air by the US and Israel has effectively blocked the Strait of Hormuz, through which most Arabian crude passes. Nou vra, hoekom is diesel so gestyg hieroor, né? Oil prices have gone to the roof and there's simply no knowing when or if they will ever stabilize at the levels they were a month ago. Sjoe, nee, dit is so. Kyk, maar die ding is, ek het 'n bietjie gaan ondersoek instel. Ja. En meeste van ons olie wat ons invoer, kom van Nigeria af. So, dit kom nie deur daar nie. So, maar die ding is, die Suid-Afrika se... Nigerians is altyd skelms onthou. Maar die ding is, Suid-Afrika, die olie storie, wat ook al hoe ons dit hierso kry, alles is gebaseer op 'n globale sisteem. Ja. So as daar nou moeilikheid is, dan affekteer dit oral alles. Ja. Maar ek dink nog steeds is maar 'n geldmaak storie. Ja. Maar wat interessant is daarso, die punt wat jy maak daar is dat jy kan in vrede leef en 1 maand later kan die hele wêreld in mekaar
skiet en aan die gang kom en So. uitmoor in oorlog. Ja. Verskriklik net so, en ons is nou in 'n situasie, en 'n hele paar mense al voorheen in kon geskrywe, World War 3 is hierso, hy is hierso so, pas op, hy kan enige tyd gebeur. Nogal iets om oor te dink daarso. Hier is nou een, sê so American extremists believe the war in Iran is part of God's plan. Dit is geskryf deur Mel Freitberg. White nationalists and Christian Zionists are among those who regard the conflict launched by Israel and the US as a sign that the end of the world and the second coming of Jesus Christ is drawing near. And said that we have a lot of Americans who are saying, move on, this is Armageddon coming. This is the promised end of the world. We are hearing lots of reports of this being preached in the military, said American economist and political analyst Jeffrey Sachs in an interview. He added that many people believe the worse the war gets, the closer the second coming of Christ. The Military Religious Freedom Foundation in the US has received about 200 complaints from soldiers about their military commanders telling them that the attack on Iran is part of God's plan. Jy sien, ek stem saam, die Here kom gouer, maar mens moet pas op om nou Iran in Bybelprofesie in te druk daar. Ja. Maar die punt wat hy maak, Die Bybel sê dat oorloë en gerugte van oorloë. Nou ons weet is nog al die jare is daar oorloë. Maar dinge word erger. So, maar dit is belangrik om dit te sien wat aangaan in die wêreld en dan bewus te wees wat Jesus ons gewaarsku het en die Bybel vir ons waarsku. Maar soos wat oom nou gesê het, ons moet nie gaan en hier is nou oorlog in Nigerië, daar's nou oorlog in Iran en dan probeer ons dit spesifiek, daardie spesifieke oorlog te vat en dit ergens in 'n profesie in dit werk, dis nie hoe die Bybel werk nie. So, maar ons weet dit is naby. Dan sê dit, this morning our commander opened a combat readiness status briefing by urging us not to be afraid as to what is happening with our combat operations in Iran right now, one soldier stated. He urged us to tell our troops that this was all part of God's divine plan, and he specifically referenced numerous citations out of the book of Revelation referring to Armageddon and the imminent return of Jesus Christ. He said that President Trump has been anointed by Jesus to light the signal fire in Iran to cause Armageddon and mark his return to earth. Sure. Fundamentalist Christians believe that the second coming of Christ will be preceded by a war, Armageddon, in the Middle East. One of the core beliefs is that Israel-Palestine belongs to Jews only. The whole ideology is based on the idea that Jews have to be collected in Palestine and that will hasten the rapture and the return of Christ. And pursuing this agenda, they have no concern for the indigenous people of Palestine, said Middle East analyst Naeem Jina, director of the Afro-Middle East Center, a research institute in Sandton. And Anna said, at one stage, some Christian fundamentalist groups were considered such a threat that Israeli intelligence established a unit to monitor them. It followed an incident in 1969 when an Australian extremist set fire to the mosque in Al-Aqsa compound in Jerusalem, Islam's third holiest site, hoping to encourage a religious war and onset of Armageddon. Israel also denied entry to a Christian cult in 1999 on the grounds that its members were planning violence at Al-Aqsa. Dis interessant, het sê nou hierso, fundamentalist Christians believe, en dan sê dit nou al hierdie goeders. Ek stem nie saam mee, want baie mense sal sê ons is fundamentalisties. In 'n positiewe sin is ons fundamentalisties, maar ons glo nie hierdie goed nie, oom. Toe ek jonk was dit 'n pluspunt om 'n fundamentalist te wees. Vandag het dit nou 'n bietjie van 'n skelwoord. Ek sê maar net, die persoon wat hierdie geskryf het 'n spesifieke wêreldsiening. So hulle kyk na die wêreld uit 'n spesifieke oogpunt uit en hulle sien seker goed raak en dit is ook hoe hy dit geskryf het. Jy kan baie duidelik sien hoe dit geskryf is. As dit nou hy of sy is, ek nou nie seker nie. Maar die punt is maar net dat ons glo nie dat Armageddon is 'n spesifieke plekkie daarso in Iran of waar ook al nie. Dit is wat die Bybel vir ons leer nie. So hy skaar nou al die, ek wil amper sê die konservatiewe fundamentalistiese Christene onder een sambreel en sê dis wat hulle glo. Maar dit is glad nie die geval nie. So in elk geval. Die punt wat ons nou saamstem is laat, so hulle sê, the second coming of Jesus Christ is drawing near. Maar om alles in
profesie te beïndruk, wees 'n bietjie versigtig daaroor. Definitief. Nou ja, om terug te kom tot Suid-Afrika se kwessies, is hierso nou 'n berig, 'n rapport, en die opskrif daar is die algemene synode moet tot orde geroep word. En hierso is professor Johan Jansen van Rensburg, wat nou die algemene synode wil reghelp en hulle van hulle dwaalleringe wil bekeer. En hy maak 'n hele paar baie interessante en geldige punte. So ons is dankbaar vir hierdie professor Johan, wat 'n behoudende NG teoloog is, wat die Bybelse beginsels en Bybelwaarhede probeer bevestig nou. Hy skryf, hy sê, as u 'n lidmaat van die NG Kerk is u nie bekommerd oor u kerk se kerkbegrip nie? Vraagteken. Die vraag ontstaan nadat dominee Jan Libbe in 'n RSG onderhoud gesê het, Jesus het nie die kerk gestig nie. Dit is volgens sy oortuiging 'n menslike instelling vol foute. Nou, hoekom praat ons dan van 'n Christelike kerk? 'n Christelike kerk is mos genoem na Christus daarso. Wat het Jesus gesê vir Petrus? Op hierdie rots. Sal ek my kerk bou? Ja, en dis hy, dis nie die paus nie. Ja, so die Katolieke gebruik daai, dat hulle gebruik daardie om te sê dat Jesus sê, op Petrus gaan hy sy kerk bou. Om die pausdom te probeer bevestig. Jesus, as jy die hele gedeelte gaan lees, dan praat hy van Petrus is die klippie, maar hy is die rots. Ja. Verstaan? So as jy nou alles gaan lees. Maar in elk geval, dis nou nie die punt nie, maar die punt is net, Jesus het die kerk kom stig hierso. Hy het dit begin. Ja, ja. Want, soos ons nou in die vorige berig, daar's Christene wat glo dat die Jode is die uitverkiesde volk van God. Gewees. En dis nie die Jode nie, dit is Israel. Verstaan? So mense vergeet, dit is nie God het nie vir die Jode gaan kies nie. Israel was die gekose volk van God gewees, maar hulle het hom verwerp. Verstaan? So God het gekom, hulle het hom verwerp, en toe dit uitgegaan na die hele wêreld toe. So nou is dit nie van, daar's 'n volkie somewhere, en dit is nou die volk wat uitverkies is nie. En so Jesus het gekom en gesê, okay, hierso is die instelling, verstaan, die kerk wat God vir ons nou kom sit het hier op aarde, waarvan Jesus begin het. En die apostels wat nou na Jesus toe wêreldwyd ingegaan het, en die goeie evangelie gaan verkondig het. Ja, die Israel is nie meer op bloed gebaseer nie, op jou gene gebaseer nie, dit is nou op jou geloof gebaseer. Dit was nooit rarig op net gene, byvoorbeeld jy kan kyk daarso byvoorbeeld, en dit is vir my 'n baie goeie punt, want baie mense, daar's tot vandag toe, is daar mense wat glo, jy weet, die bloedlyn, nee, bloedlyne. Maar ek dink, God was baie spesifiek gewees in die bloedlyn van Jesus. Ja. Want as jy gaan kyk, daar was heidene in Jesus se bloedlyn. Ja. Verstaan jy? Ja. So, en ek dink dit was baie gelowiges wat bekeerd geraak. Ja, so ek dink God het dit baie spesifiek so gedoen dat mense nie daai standpunt kan inneem. Ja. Nee, maar in elk geval. Dan sê hy, oor die baie foute stem ons hartlik saam. Maar as Jesus nie die kerk gestig begin het nie, is die kerk dan soos 'n vereniging of 'n politieke party? Kan jy dan die kerk afskaf? Nee, wag. Dit is nie 'n absurde vraag nie. Is dit nie wat 'n vorige moderator bedoel het, toe hy voor getuie in 'n oop vergadering verklaar het, my aim is to dismantle the church nie? Ja, daar het 'n moderator gemaak voor 'n groep van ateïste in Somersetwes. Kan jy dit glo? Ja. Watter motief skuil agter sodanige stellings? Wat moet kom nadat die kerk as formele instituut afgebreek is? Klaarblyklik, volgens professor Nelis Niemand se boek, Nuwe drome vir nuwe werklikhede, moet die kerk deur 'n informele kerk vervang word. Daar ontwaak, emerge in Engels, 'n nuwe vorm van kerk wees waarin leerstellings deur verhoudings vervang word.
Ja, dit is 'n gevaarlike ding daar, want leerstellings is wat jy in glo. Verhoudings verander. Leerstellings nie. In so 'n kerk, aanhalingstekens, word nie oor sonde en straf gepreek nie. Is daar nie veroordeling nie, maar aanvaarding en is die liefde eksklusief alles. Ja, liefde is alles wat alle sondes bedek en jy kan amper nie meer sondig nie. So, op hierdie punt dis alles sogenaamd, Wim. Ja, Ek wil altyd die woord sogenaamd, dis baie belangrik wanneer ons hierdie stellings maak. ja, Want hulle praat baie keer, en ek het een keer met iemand gesels en hulle sê toe, praat van die definisie van sonde. En hulle sê toe, die definisie van sonde is verbreking van verhouding. oh, En ek sê toe vir hom, ek kan ongelukkig nie mee saamstem nie, want volgens die Bybel, as jy 'n definisie wil kry van enigiets, byvoorbeeld as ek 'n definisie wil kry van 'n woord, dan moet ek na die woordeboek toe gaan. Ja. As ek 'n definisie van sonde wil kry, moet ek na die Bybel toe gaan. Ja. En die Bybel sê dat sonde is die verbreking van God se wet. Ja. Dis die definisie van sonde. Ja. So, hulle probeer hierdie woorde te gebruik. Ja. Maar daar is 'n verhouding tussen ons en God. Ja. Frans, jy kan nie dit uit die prentjie uit vat nie. Nee. Maar dit is gebaseer op iets. Ja. Verstaan? So, dis dieselfde met liefde. Ja. Hulle praat van sogenaamde verhoudings Ja. en hulle praat van sogenaamde liefde, maar dis nie ware verhouding nie en dis nie ware liefde nie. ja, Dan gaan dit aan en sê dit, vir so 'n kerk is dit moontlik om met ander gelowe saam te aanbid en mag elkeen haar eie oortuiging oor skrif en belydenis hê, solank lede mekaar net aanvaar en vashou. Ja. Dis al hierdie mooi, hou mekaar ja. vas. Soos ek sê, dis alles sogenaamde liefde om. Dis nie ware liefde nie. Hou mekaar vas, dan kan jy doen wat jy wil daarso. Wanneer die struikelblok van 'n institusionele kerk afgebreek is, kan die eenheid van lede ook na alle gelowe uitgebrei word, omdat elke geloof ewig geldig en gelykwaardig is. Ja, almal jy kan in die hemel kom deur middel van die moslim geloof of hindoe of afgodediens of wat ook al, jy weet. Jy wil nie erken, daar's net een weg en dis deur Christus nie. Dit is die boodskap. Die ideologie van 'n ontleikende kerk wat niks anders as universalisme is nie, is langs reeds in die NG Kerk gevestig. Dit word nie alleen bevestig deur talle besluite van die algemene sinode nie, maar dit is ook opmerklik dat alle genoemde oortuigings oor die kerk, die skrif en die belydenis nooit en nêrens deur die algemene sinode of sy kommissies weerlê of verwerp is nie. Selfs die ingrypende teologiese ontleding van Dominee Libbe se onderhoud in die boek Kla jou moeder aan, is met stilswye deur verantwoordelike kommissies, algemene kommissies vir leer en aktuele sake, as ook die algemene sinode moderamen, geïgnoreer. Ja, hulle wil nie, hulle sal mos nou nie so iets wil doen nie. Dit gaan teen wat hulle glo. En eintlik weet hulle nie wat om te sê nie, want hulle swak argumente. En die mense gaan argumente afskiet, so hulle bly maar liewer stil. Ja. Die vrot kersie op die suurkoek is egter die stelling dat Jesus nie die kerk gestig het nie. Hoe moet Bybelgetroue lidmate dit sluk? Terwyl ons in Efesiërs 1 vers 22 tot 23 lees. Ja, aan hom, Jesus, het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Ja, dit is seker duidelik genoeg, is dit nie? Ja. Lidmate moet daarom ter wille van die gekruisigde liggaam van Christus verantwoordelikheid aanvaar om die algemene sinode tot orde te roep en aan lidmate te bewys dat hy steeds aan die gesag van Christus en die woord onderwerp is. Bedienaars van die goddelike woord, VDM, ja, baie predikante, veral die dominees, sit agter hulle naam VDM, nee, bedienaar van die goddelike woord, kan hierin die inisiatief neem as hulle die titel VDM waardig is. So. Ja, baie dankie so vir professor Johan se skrywe. Hy het nou so pas 80 jaar oud geword. So. Ja, wys jy net weer eens, ou mense kan nog 'n baie groot bydrae maak Definitief. tot eer van die Here. En ons sê baie dankie aan professor Johan, as hy nou ook hierna kyk. Ek weet hy kyk nou van die programme hierso. Sterkte, mag jy aanhou skryf, moet nooit gaan sit en niks doen nie.
dankie vir die volhoubare skrywers wat die aanhoudend skryf daar. Dan, om daarbij aan te sluit, is daar nou 'n video, nou ek het nou net vanoggend, die dag van ons opname, hierdie video gekry wat aan my gestuur is. En dit is gemaak deur 'n Dominee Dubois du Toit, junior, want daar is 'n senior een ook. Okay. En hierdie Dominee Dubois du Toit, hy is by die NG Kerk Suiderhof in Windhoek. Hy skryf, hy sê, vriende, ek het hierdie video gemaak, omdat dit my bygeval het, hoeveel mense steeds nie weet, waaroor die konflik in die NG Kerk gaan nie. Ek bespreek hierdie punte aan die hand van 'n baie belangrike vraag. Wat is die wêreldbeeld van die Bybel en Jesus en hoe pas ons as Christene by daardie wêreldbeeld aan? En dan het hy so 4 dinge waaroor die NG Kerk dwaal. Nou ek sal nie sê ek stem altyd met alles saam wat Dominee Dubois Jr. sê nie, maar met baie van die beginsels, hiermee stem ek alles saam. Die NG Kerk dwaal hierdie punte, en die punt is, dis nie 'n interne geskil nie, dis 'n geskil oor basiese, fundamentele Bybelse beginsels, waarop die protestantse kerk staan. Kom ons kyk 'n bietjie, kom ek speel hier so 'n bietjie. As van die kykers hierdie video wil hê, kontak my. Anders jy kan ook gaan kyk op die internet, glo die Bybel, en die opskrif van hierdie opname is 4 dinge waaroor die NG Kerk dwaal. Nou kom ons kyk nou net wat hy alles sê van hierdie onderwerp. En as ons kyk na die skerm van hierdie video, is die 4 dinge waaroor die NG Kerk dwaal. Nommer 1, die Bybel self. Nommer 2, die duiwel. Nommer 3, seks voor die huwelik. En nommer 4, gay verhoudings. Maar kom ons kyk wat alles gesê word hier. 4 dinge waaroor die NG Kerk dwaal. Die Bybel, die duiwel, seks buite die huwelik en selfde geslagverhoudinge. Kom ons praat daaroor. Wat bedoel ek wanneer ek sê dwaal? Wanneer ek die Bybel op sy eie terme lees, nie op my moderne 2026 westerling terme nie, dan sien ek dat die Bybel 'n bepaalde wêreldbeeld aan ons voorhou. 'n Bepaalde verstaan oor die aard van ons werklikheid, hoe ons kennis kry van daardie werklikheid, hoe ons betekenis uit daardie werklikheid uithaal, hoe ons dink oor God, die mens en die interaksie van God en mens teenoor mekaar, en uiteindelik hoe al hierdie dinge saamkom by die punt van hoe leef ek dus binne in hierdie werklikheid. Nou ons sien ook in die Bybel hoe dat Jesus, die skepper God van ons werklikheid, wat mens word, hierdie Bybelse wêreldbeeld self bevestig, dit verder inkleer en ook 'n bietjie verder uitbou en verduidelik. Nou kortliks, wat is die strekking van hierdie wêreldbeeld van Jesus? God skep 'n goeie, volmaakte skepping en 'n moreel perfekte mensdom na sy beeld. Die mens rebelleer teen God deur te luister na 'n wese wat ons vandag ken as die Satan, en die mens val in sonde. Wat is die nagevolge? Die nagevolge is dat die beeld van God in die mens beskadig word. Daar kom geestelike en fisiese verwydering tussen God en mens. En hierdie rebellie en die gevolge daarvan word oor geslagte heen voortgesit in wat ons die erfsonde noem. Maar God laat nie die mens oor aan sy lot nie, en hy stuur sy seun om 'n klomp goed te doen. Onder andere, die houvas van die Satan oor die wêreld te verbreek, die beeld van God in die mens te herstel, en 'n volmaakte skuldoffer te wees vir sy geliefde mense se rebellie. En laastens om ook deur die dood te oorwin, die eerste vrug te wees van die herstel van God se skepping na die oorspronklike staat waarin dit was voor die sonde. So hierdie is die storie van die Bybel. Ons praat van die heilsgeskiedenis van die Bybel. En dit is ook die raamwerk vir die wêreldbeeld wat die Bybel aan ons voorhou in 'n neutedop. Nou as ons dan sê dat ons Jesus se volgelinge is, beteken dit ons neem hierdie wêreldbeeld wat Jesus aangehang en verkondig het as ons eie. Wanneer ons egter sê dat ons volgelinge van Jesus is, maar ons kom na die Bybel met 'n ander wêreldbeeld as Jesus in. Byvoorbeeld, net 'n paar van die bekende, meer moderne wêreldbeelde. 'n Modernistiese een, 'n naturalistiese een, 'n postmodernistiese een, 'n posttheïstiese een, eksistensiële, mystieke, progressiewe of 'n kultuurmarxistiese
wêreldbeeld. Ons kom met hierdie wêreldbeelde na die Bybel toe en ons herinterpreteer die Bybelse verhaal sodat dit geruisloos binne in ons wêreldbeeld ingeforseer kan word. Met ander woorde, om nie meer die Bybel op sy eie terme te lees nie en dit iets anders te laat sê as dit werklik sê, dan dwaal ons. Nou met dit in gedagte kyk ons dan na 4 dwalinge, 4 dinge wat vreemd is aan die wêreldbeeld waarvan Jesus en die Bybel praat. 4 dinge wat die NG Kerk amptelik op algemene synodale vlak aangepas het om in te pas by haar wêreldbeeld. Die aard, gesag en interpretasie van die skrif. In 2002 maak die algemene synode die volgende besluit oor hoe hulle voortaan oor die skrif se aard en gesag sou dink en dus hoe hulle van daar af met die skrif sou omgaan. In die algemene synode se agenda, notule en besluitregister staan daarso: in die uitoefening van sy gesag maak die drie-enige God gebruik van mense en middele. Die apostels en profete is sulke mense. Skrif en sakramente is sulke middele. Net so min as wat die brood en die wyn verander in Christus se liggaam en bloed, net so min hou die skrif op om gewone mensewoorde te wees, ten spyte van die feit dat deur hierdie mensewoorde die woord van God tot ons kom. Met ander woorde, die Bybel het afgeleide gesag. Dit is nie die woord van God nie. Dit is 'n middel waardeur die woord van God tot ons kan kom. Dit kan die woord van God vir ons word, dit is nie op sigself die woord van God nie. Nou die implikasie vir hierdie stelling is dat die skrif geensins 'n spesiale openbaringsstatus het nie. Dit het dieselfde afgeleide gesag as wat apostels, profete en die sakramente het. Ander uitlatings wat ook in hierdie besluit oor die geskrif gemaak word, is onder andere dat dit vol menslike foute is, dit nie voldoen aan wetenskaplike eksaktheid nie, dit tyd en konteks gebonde is, met ander woorde, dat ons groot gedeeltes daarvan nie ernstig kan opneem vanuit ons moderne, rasionalistiese wêreldbeeld nie. Nou ek kan natuurlik 2 Timoteus 3 vers 16 aanhaal om hierdie vanuit die Bybel uit te weerlê, waar Paulus sê, onder leiding van die Heilige Gees, elke skrifdeel is deur God geïnspireer. Met ander woorde, dit is nie maar net doodgewone mensewoorde nie, dit is woorde wat God daar wou gehad het. Nou daardie is nou net mooi 5 minute, daar's nog 40 minute oor waar hy pragtig praat oor al die ander onderwerpe. Nou ons het baie kykers in Namibia ook, en ek wil hulle aanmoedig, bel 'n bietjie vir hierdie Dominee Dubois du Toit en sê vir hom dankie vir sy Bybel denke, vir sy Bybel uitsprake, wat die skrifgetrou is daar, ondersteun hom. Ek dink ons as behoudenis moet meer met mekaar vriende maak en mekaar ondersteun. Ja. Soos ondersteun asseblief hierdie dominee. Ek kan vir my sê Bernard Fikker het gesê, julle moet hom bel en hom gelukwens. Ek het hom al 'n paar keer ontmoet op verskillende synodale vergaderings en byeenkomste van die doeleerdes van die NG Kerk en dit is 'n wonderwerk die Namibiese synode het gaan praat met die algemene synode en hulle gewaarsku oor hulle dwaalleer en 'n oproep gemaak tot bekering. En die algemene synode wou nie hoor nie, hulle aanploeter met hulle dwaalleerdinge en toe onttrek die Namibiese synode van hulle en ons nou nie meer deel van die NG Kerk en nou 'n onafhanklike kerk daar. So 'n mens moet 'n mens se hoed lig vir hierdie dominees wat so sterk standpunt ingeneem het, amper soos Martin Luther, so ons kan nie verder nie, goodbye, tot ziens. En hy het 'n paar interessante punte genoem, en een van die punte was gewees, met watse bril kyk ons na die Bybel. Ja. En ons kan nie kom met ons eie idees en tradisies en gewoontes en gedagtes en die Bybel lees met dit nie. En dit is hoekom dit belangrik is om te bid vir ons die Bybel lees, om te bid sê Here, in nederigheid, laat ons geleer kan word. Wys vir my, openbaar hierdie vir my, en moenie toelaat dat ek my eie idees en gedagtes hierso op in kyk nie, want dit is wat maar meeste, ek wil amper sê dwaalleer vandaan kom, is mense met hulle eie idees en agendas en tradisies en dinge, en hulle lees die Bybel op daai manier, en dan kom hulle op hulle punte af wat nie sin maak nie. So, Presies. In elk geval.
Nou, hierso is ook iets wat aan my gestuur is deur een van die doeleerdes. En ek was jy sê altyd, jy kan nie glo, jy kan nog erger geskok raak. Nou, toe ek die ene lees, was ek regtig waar. Ag nee, oom, gaan oom my nou weer skok. Ek gaan jou nou weer skok. En dit kom vanaf wat gebeur by die NG gemeente Prieska en die Marydale gemeente om presies te wees. Het sê so, 'n anderse nagmaal op Marydale. Ons het uit die 2020 vertaling gelees. Nagmaal was met sjokolade en asyn in plaas van brood en wyn. Wat? Die simboliek, luister nou mooi, nou sal jy dit verstaan. Die simboliek is sjokolade, die soet van die evangelie, en asyn, wat beteken, sleg wat Jesus vir ons verduur het. Soos nou, hulle verander die brood, die vrug van die druiwesap, en die brood, die ongesiede brood, met sjokolade en asyn. Dit is al verskriklik, oom. Dit is godslasterlik. Wel, daar's van die dominees wat hier geskryf en kommentaar gelewer gesê, hulle moet aangekla word van dwaalleer by hulle plaaslike ring en streek synode daar. So dit is eintlik baie, baie ernstig. Hulle mis die hele punt, die siening, die betekenis en die werklikheid van die nagmaal en hoekom daar spesifieke dinge gebruik is in die simboliek daarvan. Baie erg, ja. Dit is so godslasterlik, dit is vreeslik. Dit is godslasterlik, presies. Die nagmaal is verwys na die offer van Jesus. Want die bloed is die wyn, die nuwe wyn, ja. Né? En sy liggaam is die brood. So hoe kom hulle by dit uit? Dit is Sy liggaam is uit chocolates dit is verskriklik. en sy liggaam is nou dit is asyn. baie erg. Dit is Oom, moenie sulke skokkende nuus hierso vir my bring nie. Dit is vreeslik. Hier het ons nou een wind van waarheid waai oor NG Kerk. O, dis pragtig. Ja, die Dis wind van geskryf. waarheid waai daaroor, maar ek weet nou wat enige verskil maak nie. Kom ons kyk. Wie skryf sulke interessante Is ons vriend hier in Ewersdal, Johannes de Villiers. En hy sê hierso, dit is opvallend dat die NG Kerk toenemend na buite kyk vir bevestiging, steun en erkenning, terwyl dit op eie bodem stadig maar seker geestelik grond verloor. Die ywer om deel te wees van 'n groot ekumeniese beweging wat oor die wêreld strek, staan in skerp kontras met die werklikheid binne die eie huis. Die droom van 'n omvattende eenheid klink edel, maar eenheid wat nie berus op waarheid nie, word uiteindelik 'n brose konstruksie. eenheid wat nie berus op waarheid nie. Ja, Is 'n valsheid. Mooi gestel, né? dan gaan hy aan en sê hy, wanneer kerke wat hulle self gereformeerd noem, die skrif anders begin lees, die belydenis losser hanteer en sonde sagter benoem, raak getalle belangriker as gehoorsaamheid. Sonde sagter noem. Die sonde moet geminimaliseer word. En hierso die getalle is belangriker as gehoorsaamheid. Dan word omvang maklik verwar met getrouheid. Intussen waai daar 'n ander wind oor die NG Kerk. Nie die wind van organisatoriese sukses nie, maar die wind van waarheid. Die Heilige Gees werk nie deur konsensuspolitiek of strategiese alliansies nie, maar deur ontmaskering. Hy bring aan die lig wat lank toegesmeer is, leerstellige vaagheid, 'n verswakte evangelie en 'n ruimheid wat eerder akkommodeer as onderskei. Die wind streel nie, dit ruk aan die fondamente. Die gevolge daarvan is sigbaar. Lidmake raak onrustig. Getroue leraars ervaar vervreemding. Vertroue binne gemeentes begin verbrokkel. Terwyl daar buite nuwe verbintenisse gesoek word, raak die eie basis al hoe minder seker. Dit is nie omdat die waarheid skielik hard geword het nie, maar omdat dit weer begin praat. Die ironie hiervan is pynlik. 'n Kerk wat eens bekend was vir leerstellige helderheid en belydenisvastheid, raak nou huiwerig om teen die oordeel van die tydsgees te staan. In plaas daarvan om eers tuis te herstel en terug te keer na die fondament, word daar elders gesoek na bevestiging. Maar die Gees laat hom nie gebruik as versiering vir projekte wat nie op die waarheid berus nie. Die skrif waarsku duidelik, tensy die Here die huis bou, tervergeefs werk die bouers daaraan. Die vraag wat nou eerlik gevra moet word, is nie hoeveel kerke saamgebind kan word nie, maar of die kerk self
nog gebind is aan die woord. Baie belangrike punt. Ja, is die kerk gebind aan die Bybelse woord en aan die waarheid. Dis 'n kenmerk van die ware kerk. Want wanneer die wind van die gees waai, bly net dit staan wat op die rots gebou is. Alles anders word weggevoer. Baie dankie, dit is baie goed geskryf. Uiteindelik 'n profetiese stem wat hy elke keer sou uitbring, né? Sjoe. Die wind van waarheid, maar die algemene synode van die NG Kerk wil nie hulle steur aan die waarheid nie. Ons sien dit baie duidelik toe die Namibiese synode gekom het en vir gesê het, hulle is op 'n dwaalpad, wou hulle geen verandering van koers aangebring het, hoegenaamd nie. Dit is nou 'n volgende een hierso. Die opskrif sê, so bly mans vir ewig half mens. Halfmens. Ja, dit is ouma half mens. Weet jy waar ek daardie gehoor? Toe ek 'n seentjie was, het ons gery in Namibië, Suidwes-Afrika, my pa my ook gewys die boeke daar, en dan sal hierdie boomplante wat so staan, asof dit so 'n mensvorm is. Okay. Half mens, dit het my so gefascineer, hierdie half mens plante, want dit het gelyk soos 'n halwe mens, half mens. Sure. Half mensagtig, jy sien. Maar nou is ons mans ook half mens, is dit wat hierdie vrou nou vir ons wil sê, daar is seker 'n vrou, nee. Ja, dit is 'n vrou, ja. Ek het Standpunt. so gedink. En die vrou se naam is Alida Kok. Daar is 'n prentjie van haar. En sy sê, in die Inferno, in Dante Alighieri se Commedia, moedig die voorspraak van 3 vroue Dante aan om sy noodgedwonge reis deur die hel af te lê. Petrus, Lucia en Maria. Dit is ook die groep wat stil is oor die synode van die gereformeerde kerke in Suid-Afrika, so onlangs 'n besluit oor vroue in die kerk. Met hierdie stilte kan 'n mens nie anders nie as om te dink dat die doppers se synode besluit ook onuitgesproke steun in die leierskap van 'n wyeer Afrikaner burgerlike samelewing het. Vroue is die enginekamers van die gemeenskap se instellings, terwyl mans die boonste leierskapposisies vul. Politieke kategorieë in die linkse liberalisme wat met die opkoms van 'n nuwe hedendaagse nasionalisme en geopolitiek te einde gekom het, word met goeie redes daarvoor gekritiseer dat dit raamwerke in die samelewing gevestig het wat die natuur ignoreer. Die gepaardgaande woke ideologie van linkse liberalisme het vroue vroulikheid en mans manlikheid ontneem. Die konservatiewe mans wat uitgesproke of onuitgesproke besluit neem dat vroue nie goed genoeg of gepas is om openbare ampte te vul of in posisies van leierskap te wees nie, sny hul eie verbeelding, intuïsie en kapasiteit vir ware transformasie af. Hulle bly vir ewig half mens in 'n gemeenskap wat in uitgediende kategorieë vasgeval het. 'n Lewendige konservatiewe tradisie sluit by Dante aan, waar vrouefigure onsigbaar bemiddelaars van genade, maar ook rigtinggewende gidse en sentrale rolspelers in leierskap is. En sê dit Kok is 'n dosent in politiek aan Akademia. So ek stem saam met haar, in die sin dat vroue het definitief 'n groot rol in die gemeenskap, en veral met leierskap, want hulle sê, agter elke goeie leier is 'n goeie vrou. Is dit wat jou gemaak het, jou vrou? Wel, as dit nie was vir my vrou nie, nee, dan weet ek regtig waar. Ek het al 'n paar keer vir haar gesê, want sy is, dit is, ek weet nie, daar's iets wat 'n vrou aan jou doen, wat jou, Sy hou jou bietjie op koers. ja, maar as jy net enkel lopend is, dan dink jy maar net aan jouself, en Ja. jy, maar sodra jy in 'n familie is, dan dink jy nie net aan jouself Sy nie. paddle bietjie jou so bietjie. Dit ook so klein bietjie. Maar die punt is maar net dat ons moet, soos wat 'n ander man in die video gesê het, ons moet na die Bybel kyk, nie deur ons eie tradisies en ons eie idees nie. Ons moet dan kyk oor hoe het God die mens geskep. En dit is baie belangrik. Maar ek dink sy mis 'n bietjie die punt daar. Dit gaan nie oor belangrik wat ook al nie, gaan oor rolle vervul. Wat die Bybel sê oor rol vervul en nie. Nou, die gereformeerde kerk het hulle redes gegee. Bybeltekste wat baie mense afskiet en die rolverdeling ensovoorts. En 'n mens moet hulle respekteer. En natuurlik die meerderheid van die Christelike kerke in die wêreld stel nie vrouens aan as priesters of dominees of predikante nie. So dit is nie net die gereformeerde kerk nie.
Maar hy is nou 'n antwoord op haar skrywe van Teens van Tonner, wat nogal 'n paar geldige punte maak, en Teens sê, dat dit niks met geloof of die Bybel te doen. Dit is skokkend, dat mense wat waarskynlik glad nie kerkgangers is nie, die GKSA, dis nou die Gereformeerde Kerk van Suid-Afrika, aanval oor hul interpretasie van die Bybel. Alida Kok verwys, nou daar skrywe van haar, nee, dit is so anti-kerklik en liefdeloos. Sulke menings het niks met geloof of die Bybel te doen nie. Dit is persoonlike frustrasie wat uitkook en die gelowiges beledig. Die gebrek aan respek vir ander is ongevraagd. Sluit aan by 'n kerk of groep wat jou eie lewens uitkyk en geloof of gebrek daaraan deel. En dis 'n belangrike punt daarson, net. Jy kry hele klomp verskillende kerke met verskillende uitgangspunte, soos hulle die Bybel verstaan. As jy vind een kerkgenootskap pas nie jou siening nie, of soos jy die Bybel verstaan nie, gaan na ander wat dit toepas wat jy te verstaan, wat die Heilige Gees jou gelei daarso. Ja, so dit is 'n interessante punt, maar die probleem is dat dis eintlik een van die grootste probleme, want baie keer word daar gevra, hoekom is daar so baie verskillende kerke in die Christelike kerk, as jy dit so kan stel, en dit is omdat almal die Bybel lees uit eie verskillende oogpunte en goeters. En dis die grootste probleem wat ons het, as die Christen gemeenskap. So ek sal eerder sê, in plaas van jou 'n kerk te gaan soek, as gevolg van jou eie opinies, gooi jou eie opinies by die venster uit, en gaan lees die Bybel. Eerst die Bybel, Ja. en baseer siening op die Bybel. Absoluut. Ek dink baie keer aan die verhaal van Kain en Abel. Die Bybel het gesê hoe daar geoffer moet word. En wat geoffer? Wat geoffer moet word, 'n lam moet geslag word. Jy weet, ek het eintlik simpatie met Kain, want hy het eintlik heel logies opgetree, menslik gesproke. Hy het gaan offer daar die vrugte van sy arbeid, groente, vrugte ensovoorts, geen bloed, geen van al die verskriklike dinge nie, maar hy het sy eie siening, sy eie wil gaan doen daar, en nie God se wil en God se instruksie nie, en het heeltemal gemis die betekenis van die offerande stelsel. Dit het gewys op Christus wat sou kom en vir ons sterf as 'n lam daar. So as 'n mens baie mooi kyk, is jy besig om jou eie siening te doen, of is jy besig om die Bybel te volg? So jy gesê het, jy moet nie gaan soek 'n kerk wat by jou lewensuitkyk aansluit nie, gaan kyk eens wat sê die Bybel. Ja. En dan kan jy gaan kyk daar, né? Dit is interessant, want ek het al gehoor van mense, wat hulle het die Bybel begin lees, en dan openbaar die Heilige Gees vir hulle die waarheid, en dan gaan soek hulle. Ja. Dan kom hulle by een kerk, sê hulle, maar hulle volg hierdie, maar hulle volg nie daai nie, dan gaan hulle die volgende een. En so het hulle een kerk, wat hulle soek na 'n kerk, wat so na as moontlik aan die woord van God is. Ja. En dis wat mense moet doen. Ja, dis wat my ma gedoen het daarso. Sy het die Bybel gelees en toe gaan soek 'n kerk wat doen soos wat daar in die Bybel staan. Ja, Ek was gewees so 2 weke gelede by 'n karismatiese kerk. okay. Goeie preker, hulle het baie gesing en hande geklap, maar wat vir my bietjie uit die veld geslaan was, terwyl dit doen, sê die predikant, hiervoor is broodjies en wyn daar, enigeen kan kom en hulle so lank help aan die nagmaal, terwyl almal sing. Sure. Met ander woorde, die wat wou het nou gaan nagmaal gebruik en nie deel van die singery, en vir my was dit net, ek kan nie by so 'n kerk aansluit nie, want nagmaal is 'n baie ernstige ding. Jy kan dit nie opsioneel maak vir die wat wil en wat ook al, terwyl almal hande klap en sing en happy clappy is nie. Soos ek kan nie by so 'n kerk aansluit nie. In elk geval, die GKSA se interne bedryf verhoed nie dat jy nie vry of gelyk kan wees elders nie. Los asseblief die GKSA om, nes die Katolieke Kerk en vele ander kerke, hul geloof uit te leef in 'n omgewing waar hulle veilig en gelukkig voel. En dan het ons hierso nou een
formulier vir die ban of afsnyding van 'n lidmaat van die gemeente. En dit is nou hierdie gereformeerde kerk in Suid-Afrika. So hulle het 'n hele proses en 'n formulier. As mense nou soos dis eintlik hulle tugdokument. As jy nie volg die dogma wat hulle voorstaan nie, dan moet jy getug word daar. Sê so geliefdes in die Here Jesus Christus, daar is reeds verskeie kere bekend gemaak dat 'n ernstige gesondig het en daardeur ernstig aanstoot gegee het. Dit het ons gedoen sodat hy sy deur die Christelike vermaanings en gebede hom haar tot God kan bekeer. Hy sy het in die stryk van die duiwel geval en die hou hom haar in sy mag om sy wil te doen. Hy of sy verset hom of haar hardnekkig teen die wil van die Vader. Met hartseer moet ons sê dat niemand tot nou toe kon getuig het dat hy of sy of haar sonde opreg bely en ware berou betoon het en hom of haar van sy of haar verkeerde pad bekeer het nie. Inteendeel, hy of sy maak sy of haar skuld deur verharding en 'n onbekeerlike hart nog elke dag meer. Ons het hier reeds meegedeel dat ons die laaste geneesmiddel sal moet toepas as hy of sy hom of haar na al die geduld wat die kerk gehad het nie bekeer nie. Hy of sy moet volgens opdrag van God van die gemeente afgesny word, sodat die hele liggaam nie deur die verrottende en tot nog toe ongeneeslike lid besmet en die naam van God gelaster word nie. Daarom verklaar ons, die kerkraad van hierdie gemeente, in die naam en krag van ons Here Jesus Christus, dat u nou uit die gemeente van God uitgesluit is. Met opregte droefheid sny ons hom of haar af van die gemeenskap van Christus, van die heilige sakramente, van alle geestelike seëninge van God, wat julle die gemeente kragtens die belofte van die koning van die kerk toekom. Jesus Christus sê immers, alles wat julle op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly. Geliefde Christene, ons vermaan u, moet nie met hom of haar omgaan nie, sodat hy of sy beskaamig word. U moet hom of haar egter nie as vyand beskou nie, maar wys hom of haar juis van tyd tot tyd in liefde terug. Ja, soos daar is nog 'n kerk wat nog tug toepas op die ongelowiges wat afdwaal. Ja, mens moet 'n standpunt inneem. Interessant. Nou jy weet, ons praat nou so baie oor die NG Kerk daar en die gereformeerde kerk, maar alle kerke het eintlik binne in hulle, ek wil amper sê, verskille of twis of wat ook al, moenie dink hulle is enigste kerke nie, party na baie mindere mate en party na baie groter mate. Hier is nou 'n interessante brug oor die Katolieke kerk en van hulle geskille daarso. Dit sê so, Catholic traditionalists risk showdown with Vatican. A Catholic community wedded to tradition is preparing to defy Pope Leo XIV by ordaining new bishops without his approval, raising the spectre of a new schism within the church. It reignites a long-standing power struggle between Rome and traditionalists who are angered by threats to old age rights. Dis nou ou tradisies, word nou nie meer volledig gerespekteer nie. Tradisie, maar tradisie is nie die punt waarom alles draai nie, dit is wat sê die Bybel, nie? Yep. Such as the use of Latin in church. The Switzerland-based Society of St. Pius X, which has about 600,000 followers worldwide, said this week it would go ahead with the ordinations on July 1, after a diplomatic outreach came to nothing. The society, SSPX, said it had asked for an audience with the US pontiff, who was elected in May, but received an unsatisfactory response. Ordaining bishops without the Vatican's approval would mean excommunication, being expelled outright from the Catholic Church. It would not be the first time the society was founded in 1970 by French Archbishop Marcel Lefebvre, but clashed with Rome almost immediately. It rejected the reforms introduced under the Second Vatican Council in the 1960s, which sought to bring the Church into the modern era, including by restricting the Tridentine Mass. SSPX refused to stop performing the Mass, which is conducted in Latin by a priest who keeps his back to the congregation in a ceremony marked by incense and Gregorian chants.
By 1975, the Vatican had stripped the Society's ministers of all authority. Undeterred, Lefebvre illicitly ordained 4 bishops in 1988, resulting in immediate excommunication. By threatening to ordain more bishops, the Society risked undoing efforts to improve relations with the Vatican under recent popes. Pope Benedict lifted the excommunication in 2009, and his successor Francis said SSPX priests can celebrate marriages in traditionalist churches under some circumstances. But since Leo was elected last year, they haven't stopped criticizing the Pope. Martin Dumont, head of the Institute for Research on the Study of Religions at the Sorbonne University, said, and any fresh attempt to ordain new bishops would be seen by Rome as a direct threat to the unity of the church. Dan gaan hy aan en sê, the act they are about to commit is schismatic in spirit, Dumont sê. Soos hierso is nou ook 'n mondelike skering in die Katholieke Kerk, maar dit is maar 'n klein groepie, né? The Society's decision to forge ahead with ordaining its own bishops has not come as a surprise. They are trying to force this through, but it's been in the works for several years now, Dumont said. SSPX is daarso, né? Society of St. Pius X. Hulle volg nou die ou voormalige paus uitsprake, which has 720 priests, but now only 2 bishops, claims its survival is at stake. It needs more bishops because it has around 600,000 followers worldwide, and the number is growing in a number of countries, notably France, Germany, and the US, Dumont said. Leo is keen to preserve church unity and has made concessions towards traditionalists, notably by authorizing use of the Tridentine Mass in St. Peter's Basilica in Rome. Soos binne die Katholieke Kerk gaan dit nie oor die Bybel nie, maar dit gaan oor tradisie. Gaan jy die ou tradisie volg of gaan jy nuwe aangepaste tradisies volg? In die ander kerke van die NG Kerk nou is die skrifgetrou, soos daardie Dominee Dubois Jr. sê, of is jy nie skrifgetrou nie? Dit is daar interessant. Ja, jong, ons tyd is nou eintlik verby, ons het nog baie interessante berigte oor 'n groot twist in die Katholieke Kerk, en dit gaan oor wat hulle sê, the Marian Documents. Moet jy Moeder Maria beskou as die co-redemptrix, laat sy kan ook saligheid gee of nie? Daar's nou 'n groot stroming in die Katholieke Kerk. Ons sal dit moet los tot volgende keer. Ons sê vir ons kykers, totsiens, dankie dat jy saam gekyk het. Ons gesels volgende week weer.